Goeiemôre vriende, dit is vandag Woensdag 29 April 2026. Ek hoop julle het sommer net so 'n wonderlike dag. Dit is lekker, dit is alweer 'n lang naweek wat voorkom, soos ek gesê het. Ek dink vir die besigheidsmense is dit verskriklik met al die vakansiedae, maar julle wat 'n bietjie kan wegkom of net rustig geraak, geniet die naweek ook wat voorlê. Kom ons raak net so vir 'n wyle stil. Dankie Here dat ons so by mekaar kan wees. Baie dankie dat ons 'n almagtige God aanbid. Dankie dat ons op U kan vertrou met ons hele lewe. Amen. Vriende, mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed wees omdat julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Vriende, ons is tussen boeke en soos julle nou al reeds weet wat die gewoonte is, doen ek so 'n bietjie meditasie so tussen die boeke en dan gaan ons weer aan met die volgende boek. So die volgende boek waarby ons gaan uitkom is Titus, pastorale brief ook. Paulus skryf aan Timoteus en Titus. Vriende wat hy met hulle individueel met hulle praat oor die omstandighede en hulle raad en bystand gee, 'n bietjie wysheid deel. Hulle weer 'n bietjie wys daarop dat hulle moet onthou dat Christus is die sentrum van hulle lewe. Wat ek vandag wil doen, vriende, ek wil hê ons moet so 'n bietjie mediteer oor die geloofsbelijdenis. So ek gaan julle so in 'n paar minute invat in die geloofsbelijdenis en dan wil ek hê julle moet 'n bietjie daaroor dink. Ons glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde. Vriende, weet jy wie is God? Dink 'n bietjie oor die sterre wat jy sien, son, die maan, die tye wat die Here daar stel. Dink 'n bietjie, wie is hierdie God? God wat die Skepper is van die heelal. Dink 'n bietjie daaroor hom. Ons glo in Jesus Christus, sy eniggebore seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterwe het en begrawe is en ter helle neergedaal het en wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, opgevaar het na die hemel waar hy sit aan die regterhand van God ons Vader, vanwaar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ken jy vir Jesus? Dink 'n bietjie oor wat het hy vir jou gedoen aan die kruis, die graf begrawe. Hy het opgestaan en hy het opgevaar, want hy kom weer. Dink so 'n bietjie daaroor. Ons glo in die Heilige Gees. Wat glo jy van die Heilige Gees? Die Heilige Gees is jou helper. Die Heilige Gees tree in met onuitspreeklike sigtinge by die Vader vir ons in, so jy kan nie verkeerd bid nie. Die Heilige Gees is in ons, by ons, rondom ons, om ons te begelei. Wie is die Heilige Gees vir jou? Ons glo in 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van gelowiges. Jy is deel daarvan. Jy is deel van die liggaam van Jesus. Neem jy deel aan die liggaam van Jesus? Is jy daar Sondag om te loof en te aanbid? Is jy daar deel van 'n selgroep of 'n klein groep of is jy ergens betrokke in die gemeente? Jy kan tog nie los staan nie. Ons sê deur eeue en ons glo in hierdie gemeenskap van gelowiges. Is jy deel daarvan? Indien nie, hoekom nie?
Ons glo in die ewige lewe. Ja, die liggaam gaan dood, maar die siel bly vir altyd lewe. Jesus kom sê, dat wanneer ons in hom glo, het ons die ewige lewe, Johannes 3 vers 16. Ons glo in die ewige lewe. Ons glo nie net in hierdie lewetjie hier nie. Daarom glo ons ook dat ek en jy inderdaad verteenwoordigers is van God op aarde. Daarom, soos ons sê, is die gemeenskap van gelowiges belangrik. Is dit belangrik dat ek en jy om het verteenwoordig daar by die werk. Verteenwoordig jy hom by die werk en in jou vriendekring en in jou gesin. Ons glo in die vergifnis van sondes. Omdat Jesus ons vergewe het, moet ons mekaar vergewe. As jy nie jou broer vergewe wat jy kan sien nie, en nie lief het nie, ook nie vir God lief het wat jy nie kan sien nie, en alles begin baie keer by vergifnis. Iemand te vergewe. Jesus het ons vergewe. Hy sê, jy moet ons mekaar 70 maal 7 keer vergewe. Is daar iemand in jou lewe wat jy sukkel om te vergewe? Ek jy het nie 'n keuse nie, né? Bring hy persoon voor die Here en vra vir God, deur sy Gees, of jou vergifnis in jou hart vir daai persoon te gee. Ons glo in die opstanding van Jesus uit die dood. Petrus kom sê vir ons, op grond van die opstanding het ons 'n lewende hoop op die onverganklike, onbesmette, onverwelklike erfenis wat ook in die hemel vir ons in bewaring gehou word. Glo ek en jy in die opstanding? As ons in die opstanding glo, liewe vriende, dan is ons lewens anders. Is ons uitkyk anders. Is ons verhoudinge anders. Is ons manier van besigheid doen anders. Beïnvloed die opstanding jou op so 'n manier dat jy anders kyk hoe jy besigheid doen en jou verhoudinge staan. Die opstanding van Jesus, die feit dat jy daarin glo, verandering in jou teweeggebring. Mag jy God se liefde ervaar, Jesus se genade ervaar en die Heilige Gees se nabyheid ervaar.